Het jy al die term gehoor, moenie jou voete so sleep nie. Dit beteken dat jy nie so traag moet wees nie en dat jy nie moet, jy moet ywer insit in dit wat jy doen. Baie keer is kinders geneig om, wanneer jy baie ver stap, hulle voete te sleep, want hulle is nie lus om saam te stap nie. En dan sê jy vir hulle, moenie jou voete so sleep nie. Maar baie keer is ons so, wanneer het kom by Godse saak, dan sleep ons ons voete. Ons is nie so ywerig meer om die saak van God te dien, of te bou in ons verhouding, of die Here te behaag in dit wat hy wil hê, ek en jy moet doen nie. Want jy sien, baie keer raak ons so besig met ons besige programme, dat ons nie genoeg tyd het vir God nie, dat ons nie genoeg tyd het om tyd te spandeer, om verhouding te bou, en te hoor en te luister dit want toe hy ons wil begelei nie. Is het nodig dat ons net baie keer tot stilstand kom, en kyk waarmee is ons so besig, of kyk hoekom is ons so traag om die Here te wil dien, is het nodig dat ons nie ons voete sleep nie. Want as ons nie bou nie, as ons nie ingestel is nie, mis ons baie keer dit wat God vir ons wil gee, of ons mis baie keer die rigting waarin hy beweeg, want God beweeg. En as ons nie saam beweeg, hy bly ons achter. Laat my dink aan toe God die Israeliete uit Egypte uitgelei het. Vertel die Bybel vir ons, het God vir hulle begelei in die dag met 'n wolkkolom en in die nag met 'n vuurkolom. Maar wanneer dit beweeg het en hulle het nie saam beweeg nie, het hulle dit gemis. So hulle moes bygehou het, wanneer God beweeg het. Nou kom Judas en dan sê hy in Judas 1 vers 20, maar julle, geliefdes, moet aanhou om jouself op te bou op die fundament van jou allerheiligste geloof. Hou aan om te bid terwyl jy heg verbind bly aan die Heilige Gees. Judas kom en dan moedig hy mense aan en hy sê, hou aan om te bou. Hou aan om op die fundament te bou en hou aan om te bid. Dit is nodig. Ons kan nie, soos die Engelse woord sê, relax nie. Ons kan nie ons voete sleep nie. Ons moet ywerig bly. Ons moet gemotiveerd wees. Want jy sien, dit is nie genoeg net om op die regte pad te bly nie. En te sê, ek ken Jesus nie. Dit is nie net genoeg om deel te neem aan die geestelike aspekte nie. Ek moet elke dag bou aan my verhouding met God. Ek moet Judas kom en hy sê, ons moet aanhou bou op die fundament. Die vraag is, wat is die fundament? En soos wat die Bybel vir ons leer, is die fundament die evangelie, die boodskap van goeie nuus, en dit is dat ons vry is. Hoekom is ons vry? Want Jesus Christus het na hierdie aarde toe gekom en vir my en vir jou gesterf en het opgestaan sodat ons nie meer gebind kan wees en hoef te wees deur sonde nie, maar vry en verlos kan wees. En dit is die goeie nuus. Dit is die fundament waarop ek en jy elke dag moet bou en kan bou. As vry mense. Vraag is, hoe doen ek dit? En Judas kom in die tekst sê, ons doen dit deur die Heilige Gees, om gebind te wees aan die Heilige Gees. Want jy sien, dit is die Heilige Gees wat ons vertel
van Jesus. Dit is die Heilige Gees wat ons oortuig van sonde. Dit is die Heilige Gees wat ons vertel om aan te hou, en hy moedig ons aan om aan te hou. Dit is die Heilige Gees wat ons help om in pas te bly met God en aanhoudend te bou. Dit is hy wat vir ons die bouwblokke gee sodat ons kan bou. Maar as ons die hele tyd sleepvoet is en die hele tyd traag is, mis ons die geleentheid om aan te hou. Mis ons die geleentheid om geestelik te groei. Want ons raak uit pas uit. Want sodra jy sleepvoet is, het laat my dink aan die militaire aspek daarvan. Kan jy onthou vir julle wat in die Weermag was of in die kadette was, wanneer daar formasie gevorm was die manne en jy moes nou gemarcheer het, en een ou is uit pas uit met sy voete, is die hele struktuur van manne uit pas uit. En dan moet hulle eers weer in pas kom, want een ou het 'n sleepvoet gehad. En so is dit ook ons. Wanneer ons uit pas uit raak, raak alles in die lewe vir ons uit pas uit, het ons nodig om weer in gelid te kom, soos wat hulle sal sê, om weer in pas te kom, om in ritme te kom, sodat ons kan aangaan. Want as ons nie aanhou bou op die fundamentie, gaan ons nie op die ouwe einde huise hê wat kan staan wanneer Jesus vir ons weer kom haal nie. Of as ons nie op die fundament bou nie, maar ons bou op ander plekke as die fundament. Want weet ons, ons is geneig om ander soorte fundamente te probeer, wat nie fundamente is nie, wat die staande is nie. En dit vou, dit val. Het ons nodig om ons geloof, ons verhouding op die fundament te bly bou, sodat dit staande bly. Ek wil jou aanmoedig om nie sleepvoet te wees nie, maar aan te hou bou. Aan te hou groei, sodat ons volkome kan wees wanneer ons voor Jesus verskyn. Sodat ons volwasse kan word in ons geloof, in ons verhouding met God, sodat ons dit kan verstaan hoekom ek en jy hier is. So hou aan bou, moenie sleepvoet wees nie. Groei, sodat ons volkome kan wees voor die Here eendag. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ek vir elkeen kan bid, Here, dat vir hulle wat daar 'n bietjie sleepvoet geraak het in hulle verhouding, dalk 'n bietjie uit pas uit is, bid ek vandag, Here, dat U ons sal help om ons fundamente op te bou op die fundament wat reeds daar is. Maar help ons om te bou, help ons om te groei, sodat ons volkome voor U kan wees. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.